Right, 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and you're off. Jy het in hierdie tyd al reg geraai. Dis die jaarlikse Cape Argus Pick n Pay fietstoer. 15 watergate, 50.000 liter Powerade, 160.000 liter Coke, 100.000 liter water, 50 ton ys gelykstaande aan sowat 6 Afrika olifante en ongeveer 450.000 papierkoppies word oor die 110 km roete verbruik. Meer as 30.000 fietsryers het vanjaar die gewilde roete aangepak wat in die Kaapse Sakekern begin het. Dit strek oor die hele Kaapse Skiereiland via Vishoek, Smitswinkelbaai, Scarborough, Noordhoek, Chapman's Peak, Houtbaai, Seepunt en eindig dan in Groenpunt voor die ou stadion. Dit was 'n baie koeler en beter dag as die afgelope 2 jaar. Die oggend was mistig, maar die son het wel later uitgekom. Vanjaar was daar ook geen sprake van die wind wat 2 jaar gelede teen sowat 100 km/h oor die roete gewoed het nie. Dis steeds 'n ver eind om te trap en vir baie die hoogtepunt op die fietsrygemeenskap se kalender. Die eerste groep het 6:15 weggespring met die wenners wat so net voor 9:00 in Groenpunt aangekom het. Whistle, stop, klaar! A massive sprint finish for the Cape Argus Pick n Pay Cycle Tour. Wow, look at that go! Die dag het behoort aan Tyler Day in die mansafdeling en Cherise Tyler in die vroueafdeling. Dit was egter nie 'n maklike oorwinning vir Tyler nie. Ja, see, ons het nogal bad luck gehad. Een van my spanmaats het geval aan die begin van die reis, in my agterwiel ingeval. So ek moes stop saam met een van my ander spanmaats om wiele te ruil, teruggejaag. So gesukkel om in die bondel te bly en ek kon nie verstaan wat gaan aan nie. En ek het toe besef dat my brieke skuur bietjie. Toe moes ek dit eers losdraai en daarna het dit darm beter gegaan. Jy het toe gewen. Ja. Ondanks alles. Ja, ek dink dan jy kom so half, ag, wat ook al nou gebeur, maar jy moet nou maar net jou bes te gee. Mediese voorvalle is op so 'n dag onvermydelik. En so wat 750 is aangeteken, maar niks baie ernstig nie. Die kuite het gekramp, die boude was saalfoos en die bene was pap getrap, maar die eindpunt was almal se doel. Vreemde fietse en ryers was oral op die roete te sien. Van amateurs tot professionele trappers het aan die uitdagende maar pretdag deelgeneem. As jy nog nie aan hierdie fietstoer deelgeneem het nie, is dit hoogtyd. Ek dink dis tyd dat ek ook ten minste een keer in my leeftyd saamtrap. Wie weet, dalk is volgende jaar die jaar.